Here, terwijl ons weer diepspore trap in die boek van Exodus, vraag ons dat U daar die spore lei. In Jesus naam, amen. Ek kom op die campus, daar by Berkeley op universiteit aan, en kyk in Amerika spot ons, en ons noem Berkeley eindelijk Berserkly, want is al die mal mense wat soen toe gaan. Die campus waarop ek studeer is bekend daarvoor dat hulle activiste is vir gay rechte en al die type dinge. En nou moet ek berading daar gaan leer. En ek pas nie so lekker in nie. Ek kom daar op kantoor van my promotor wat veronderstel is om uiteindelik my te lei deur my thesis. En dis die eerste paar minute van kennismaking. En hy sê vir my, nou maar, wat jou naam? En ek sê, Pier Steenberg. Hy sê wat doen jy vir 'n lewe? Ek sê, predikant. Van wat se kerk? Ek sê, ek is 'n Seventh-day Adventist. Hy sê, dankie dat jy gekom het, maak het jy spat uit my kantoor, het ek wil niks met jou te doen nie. Ek sê vir hom, nou maar, het ek iets verkeerd gesê of gedoen, wat gaan nie aan? Nee, sê hy, ek woon met eer saam met my man, en ek weet hoe julle glo, en ek gaan met jou deel nie, ek wil niks met jou te doen nie. Ek sê vir hom, wel, ek het nie probleem met die private lewe niks met my te maak nie, ek wil net van jou leer, en ek het geen probleem om met iets saam te werk nie. Nee, sê hy, loop. Ek is op koshuis daar die week, die heel eerste week van die universiteit, ek bel my vrou, ek sê, Linkie, ek dink ek kom huis toe. Ek dink hier gaan ek nie regkom nie. Ek sê toe vir as ek teen Vrydag, want nou het ek nie 'n promotor nie, sonder promotor kan ek nie aangaan nie. Nou moet die universiteit vir my ander promotor soek. As ek teen Vrydagmiddag moet huis toe kom, en ek het nie 'n promotor nie, dan los ek hierdie nonsens nou maar uit. Vrydagmiddag bel die universiteit my, en hulle sê, kom volgende week terug, ons het vir jou nuwe promotor gekry. Ek ontmoet die volgende week die nuwe promotor, en wat se seën was hy nie vir my gewees nie. Hy het allerlei dinge vir my moontlik gemaak wat nie normaal anders moontlik sou gewees het nie. Nou sit ek daar in die kwartaal in die klas. Dit was nie korrespondensie nie, ek moes elke week deur ry en fisies in klas sit. En voor mens in die klas instap, moet mens die leeswerk in voorbereiding van daardie klas opgesom hê en inhandig. En na die eerste week, toe hy daardie werk van die klas begin terughandig, toe is die man kwaad. Hy is bitter kwaad en hy begin die klas sleg sê. Hy sê, julle manne en julle vroue gaan hierdie vak nie deurkom nie. Ek dryp die laaste een van julle. Julle werk is nie op standaard nie. Op so en so datum gaan ek vir julle eksamen gee. Ek kan julle nou sê, uit hierdie klas is daar net een of twee wat gaan deurkom. Die laaste een van julle gaan dryp. En ek het klaar besluit wie die een of twee is wat gaan deurkom. Ek sit gou daar en terwyl hy te kere gaan, want hy is baie kwaad, op my foon, en ek slaan die datum na wat hierdie eksamen is. En hierdie eksamen is precies in die middel van sy Davense kampvergadering in 2010. Nou besef ek het moeilikheid. Hoe gaan sê ek nou vir 'n professor wat al reeds kwaad en ontsteld is, dat ek nie by die eksamen kan wees nie, want ek moet hier wees om by kampvergadering te kom preek. Ek sê maar 'n gebedjie op en na klas gaan sien ek die man. Ek sê vir hom, professor, ek is vreeslik jammer. Ek kan hierdie eksamen nie bywoon nie.
Ek het al reeds maande terug vast bespreek, vliegtuigkaartjies is gekoop, ek moet by 'n kampvergadering in Suid-Afrika wees. Kan ek asseblief 'n ander eksamen skryf, miskien voor ek gaan? Nou is ek benoud oor wat die man gaan sê, ek hou vir hom dop, want hy is al reeds kwaad. Hy sê vir my, Peer, jy hoef hierdie eksamen nie te skryf nie. Ek gee hom vir jou helemaal af. Ek gee nie vir jou aan eksamen nie, jy hoef hom nie te skryf nie, hoor nie bekommer nie. Ek sing halleluja. Ek is so gelukkig, ek wil amper my hart op en af spring, ek prys die Here, ek sê, ach wonderlik. Ek voel soos 'n Israeliet wat in 'n donker, droë woestyn na water smag en na koel waterbron sien. So ook dan, voel Moses. Want hy is gestuur van die brandende bos na Egypte toe. Dinge is moeilik. Die Egiptenaar wil nie luister nie. Farao verander elke nou en dan sy besluit wat hy geneem het. En hier staan Moses uiteindelik aan die ander kant van die Rooi See. En hy sien hoe dit die hoofpad wat in die see oopgemaak is, toespoel en die Egiptiese leer daarmee verdelg. Moses juig en jubel, hy is so bly van al die wonderwerke wat God in Egipte gedoen het. Hy is op 'n geestelike hoogtepunt, die Here het verlossing gebring. Maar die profie was nie klaar nie. Die profie sê vir my, in plaas van die eksamen, gaan jy publiseerbare akademiese navorsingsartikel skryf van 20 bladsye. Ek sê vir hom, prof, kan ek maar liefers nie die eksamen skryf nie. Kyk, om so artikel te skryf, moet ek nou 40, 50, 60 joernale gaan lees en boeke deurwerk. Dis 10 maal meer werk as wat dit is om vir die eksamen voor te berei. Daar die koel waterbron wat ek gedog het ek in die woestyn ontdek het, was toe al die tyd 'n mirage. Wat soos mens nader stap, die afstand hou en tartend vir mens lag. So ook besef Moses na die hoogtepunt van dit wat in Egipte gebeur, toe in die woestyn daar inslaan, dat nou gaan moeilikheid volg. Moses sê, ja, ek doen wat die Here wil hê ek moet doen, maar dit is moeilik. Ons besef nie hoe moeilik dit werklik was nie. Deuteronomium 8 vers 15 beskryf die woestyn as 'n groot en vreeslike woestyn met giftige slange en skerpioene, 'n dors land sonder water. Ken u so 'n plek? Ek kom verlede jaar in Namibië. Ek preek by hulle kampvergadering en ek doen navorsing vir 'n fotografie toer wat ek hierdie jaar daarheen bring. Daai name is droog. Die sand is diep. Het jy al in sand probeer stap? Dis moeilik. Hy is warm. Die son is ongenadig. Hy bak vir u in 'n oond. Slange en skerpioene terloops. My Amerikaanse ouers is saam met ons in Namibië en die vrou sê vir ons, is daar slange in Namibië? Ek sê vir haar, daar is seker 'n paar. Die Amerikaanse ma van my het 'n fobie oor slange. Vir 'n paar maande voor sy kom, kon sy nie lekker slaap nie, want sy is bang oor die slange van Namibië. Ek sê vir haar, die kans dat u 'n slang hier gaan sien, is amper nul. Ek vra vir die toergids, hoeveel slang het jy op hierdie duine gekry? Want hierdie Amerikaanse ma sê vir my,
Hierdie sidewinders kruip in die sand weg, dat jy hulle nie sien nie. Sy is bang. Die ou sê vir my, ek werk al 16 jaar hier, ek het nog net 2 slange gesien. In 16 jaar en ek is elke dag hier op die duine. Ek sê, sien jy nou, kyk wat sê hy self. Ontslat daai eerste duin. En sommer hier by haar voete, is sy ou baba sidewinder. Sy besluit so tommer, soos sy so derde van haar duin op, en sy het genoeg gehad. Sy stap terug. Kyk, een woestijn is nie plek vir sissies nie. Een dors land sonder water. Die wind begin waai. Nou wil mens nie langbroek aantrek nie, want het is warm. En die wind waai die sand, dat hy vir jou die naam wil sandblaast op jou bene. Dis stofferig, dis droog. Een woestijn is een moeilike plek. En hier gaan Moses in hierdie dor land sonder water in, met slange en skerpioene. Dit is moeilik. Ek lees van u van Exodus 12 vers 38. En die kinders van Israel het van Ramses na Sukkot weggetrek, omtrent, luister nou hierna, 600.000 te voet, die manne buiten die kinders. Doen een bykie die somme, 600.000 mans, kan ons 600.000 vrouwens bijvoeg? Kan ons 600.000 of miskien 1.2 miljoen kinders bijvoeg? Ons praat hier van conservatief gereken oor 2 miljoen mense wat te voet die woestijn binneslaan. As dit nie genoeg is nie, sê is vers 38, en 'n menigte mense van gemengde bloed het ook saam met hulle opgetrek. En klein vee, en beeste, 'n groot hoeveelheid vee. Ek bied 'n fotografie kursus daar in White Sands woestijn aan, in New Mexico in Amerika. Hy het nou nie sulke indrukwekkende duine soos Namibië se Sossus Vlei nie. En is ook nie werkelijk sand nie, dit word gypsum genoem, dis wit. Hy weerkaats die son terug op mens, want hy glinster. Die son bak jou van onderaf, 'n hoed help nie. 'N mens drink tonne water om daar te oorleef. En 'n mens verdwaal net so, want al die duine lyk dieselfde. 'N mens kan letterlik een duin van die kar af weg wees en doodgaan. En want die is verdwaal, alles lyk dieselfde. Ons het op ons fone 'n spesiale GPS-trekker wat ons voetspore merk, sodat ons ons pad terug kan kry. Kan jy dink om met oor 2 miljoen mense en vee woestijn te voet in te trek? Hoeveel water het mens nodig in die woestijn om te oorleef? Kyk, ons is veronderstel om 8 glase per dag te drink, nee, dis 2 liter. In die woestijn is nog soveel meer. Dan het ons nog nie gekook nie, ons nog nie gewas nie. Dan het ons nog nie vir die diere enige water gegee nie. Sou u met my saamstem dat 'n beraming van 3 liter per dag per mond min is? Dis min, nee. Dan praat ek nog van die diere nie. Waar kry mens in 'n land wat bekend staan as 'n dors land sonder water 6 miljoen liter water per dag, elke dag? En dan praat ons nog nie eens van kos nie. Moses besef, hy het moeilikheid, want het is moeilik.
Hoe gaan hy oorleef? Om 2 miljoen mense in 'n woestyn te bestuur, is naas onmoontlik. Om 2 miljoen honger en dors mense in 'n woestyn te bestuur, is geheel en al onmoontlik. Wat gaan Moses maak? Die dae is warm, die nagte is koud, die wind en sand is lastig, en boonop swaar om in te loop, daar slange, skerpioene en gevare, hulle is in woestyn wat nie water of kos het nie. Ons lees verder in Exodus 15 vers 22. Daarop het Moses die Israeliete laat wegtrek van die Skelfsee af, en hulle het uitgetrek na die woestyn Sur toe. Daar het hulle toe 3 dae lank in die woestyn getrek en geen water gekry nie. Teen hierdie tyd raak die water wat hulle saam gedra het op. Hulle is uit. Die mense word kwaad. En daar is nergens om weg te hardloop nie. Nou loop Moses, want die wolk lei hom. En hy begin agterkom soos wat hy onder hierdie wolk, wat bo hulle beweeg, voortstap. Kom Moses agter, precies waarheen hierdie wolk besig is om hulle te lei, want hy sien, hy het nie vir 40 jaar verniet in hierdie woestyn gewoon nie. Hy ken die plek goed. En nou, soos wat hy stap, begin hy in sy hart met die Here beklei. Here, ek ken hierdie woestyn, ek kan sien waarheen u vir ons lei. Here, is u nie nou besig om moeilikheid te soek met hierdie volk nie? Moses weet wat kom. Moses besef dat God hier besig is om vir hom nog groter moeilikheid te maak. Die man is reeds kwaad vir hom dat daar nie water is nie. En so lei hierdie wolk hulle voort. En uiteindelik bereik hulle hulle bestemming. Die fonteine van Mara. Moses se hart sak in sy skoene en Here, waarom sal u ons na die woestyne van Mara toe lei? Die Israeliete begin se oor heuweltjies sien dat daar in die afstand is 'n oase van die fonteine van Mara. 'n Gebruis begin deur die skare gaan, soveel as meer mense agterkom en die woord versprei dat voor in die afstand oase is en waar oase is, moet water wees. Die mense is bly, hulle jubel, jee, ons het water, ons het water, almal is opgewonde, hulle begin hardloop. Moses soek plek om weg te kruip. Want Moses weet dat die water van Mara nie bruikbaar is nie. Die water van Mara is eintlik maar net die navorsing wat hulle moet doen omdat hulle die eksamen vrygespring het. Dis 'n pan koel water wie se hoop in 'n mirage gaan verdwyn en tartend vir mense in die afstand gaan lag. Vers 23. En hulle het in Mara gekom, maar kon die water van Mara nie drink nie, want het was bitter. Daarom heet die plek Mara. Kyk, mens hoef nie te raai wat gaan gebeur nie, want die plek Mara, die naam Mara in Hebreeus, beteken bitterheid. U sal onthou, dat 'n man van die naam van Elimelech, wat in Hebreeus beteken, my God is koning,
is getrouwd met Naomi in die boek van Rut. Je kent die story, nee? Hulle woon in een dorp met naam van Bethlehem. Bethlehem in Hebreeuws betekent broodhuis. Hulle woon in die dorp met naam van broodhuis, een droogte kom en die broodhuis het nie brood nie. So gaan Elimelech en sy vrou en die twee seuns en hulle vlug na Moab toe om kos te kry. Daar sterf Elimelech die twee seuns, uiteindelik kom Naomi terug. En toe sy by Bethlehem instap en haar ou vriende wat haar jare laas gesien het, haar sien, is so blij is om haar te sien. Kyk, is dit nie Naomi nie? Naomi, ons is so blij om jou te sien. En wat was Naomi se antwoord? Nee, nee, my man is dood, my seuns is dood, ek het niks meer oor om vir te leven nie, moet my asseblief nie meer Naomi noem nie. Van nou af noem julle my Mara. Almal het geweet dat die woord Mara bitterheid beteken. Ek is bitter, my man is dood, my seuns is dood, ek is nou bittere Mara. Hier lei Godse wolk hulle na die bitterfonteine van Mara. Die water is nie net bitter nie, maar onbruikbaar. Dit sal mens siek maak as 'n mens dit wel sou drink. Vers 24, net soos wat Moses verwag het, toe murmureer die volk teen Moses en sê, wat moet ons drink? Hulle is kwaad. Hulle het vergeet alles wat God vir hulle in Egypte gedoen het. Al die wonderwerke wat God daar gedoen het, is uit die oog verlore. Hulle het vergeet toe die Here die see oopgekloof het, sodat hulle op droë land kan deurstap. Hulle het vergeet hoe dat God net betyds daar die hoofweg laat toespoel het en Egiptiese soldate daarmee heen. Als is vergete wat as 'n mens dors is en honger is, dan werk die geheue in die kop nie meer so lekker nie. Nou is hulle kwaad en dit is natuurlik Moses se skuld. Hulle vergeet dat het God is wat hulle daarin gelei het. En as dit God is wat hulle deur die wolk daarin gelei het, dan moet God mos een of ander rede daarvoor hê. Maar nee, hulle is kwaad. Hulle is bitter kwaad vir Moses. Hier staan die volk onder die genadige skaduwee wat hulle na lafenis bied van die hittige woestynson. En klaar. Hulle staan onder die wolk van God, wat vir hulle beskerming teen die son bied, en klaar. Ek spring na vers 25. En hy, dis nou Moses, het die Here aangeroep. En die Here het hom 'n stuk hout gewys. Dit het hy in die water gegooi, en die water het soet geword. Die water is nie net van bitterheid na normale water verander nie. Die water het soet geword. Daar het hy vir hulle insetting en verordeninge vasgestel en hulle daar beproef. Die Hebreeuwse hier is vreeslik interessant. Die Hebreeuwse woord wat gebruik word vir die stuk hout is nie 'n tak nie. Dis nie normale woord, enigszins, wat vir takke of blare of vir stok gebruik is nie. Dis 'n woord wat verwys na 'n stewige stomp, 'n stewige stuk hout wat amper na boom kan verwys. Die Hebreeuwse woord wat hier gebruik word vir dat God vir hom die stuk hout, stewige stomp hout, gewys het, beteken wys, maar wys om te leer. Met ander woorde, God wys vir Moses om hom te leer 'n spesifieke stuk hout. Nie tak nie, 'n stewige stam
om in die water te gooi. Moses kon nie net enige stokkie kies en sommer in die water gooi nie. Hy moes hierdie stewige stuk hout, amper een stomp, vat en in die water ingooi. Waarom? Wat het een stomp hout met bitter en soet water te doen? Dit is baie interessant, dat as ons begin kyk wat hier aangaan, dan sien ons dat die Israeliete hier by die bitter water van sonde sit. Satan vat altyd sonde en laat dit soos goeie water in die woestyn lyk om u daarin te lok. Maar die oomblik as mens van daar die sonde drink, dan kom mens agter, dis bitter en ontbreekbaar. Dit ontsier 'n mens se lewe en vernietig alles. God wys Moses, gooi hierdie stomp hout in die water in en die water sal soet word. Ek sal my nie verbaas as daardie stomp hout dalk miskien soos 'n kruis gelyk het nie. Is daardie stomp hout dalk die simbool van die kruis waaruit toe Jesus steek water wat vergifnis bring uit sy sy laat vloei het. Nou mag u dalk vir my sê, Peer, jy gryp nou na kaf. Lees 'n bietjie saam met my 'n paar tekste. Galasiërs 3:13. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet deur vir ons 'n vloek te word. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Wil u raai wat se Griekse woord hier gebruik word vir Jesus hang op 'n hout? Presies dieselfde Griekse woord as die ekwivalente woord wat hier gebruik word vir die stomp hout wat Moses in die water gooi. Dieselfde Griekse woord. Christus hang op 'n hout. Handelinge 5:30. Die God van ons vaders het Jesus opgewek en julle omgebring deur hom aan 'n kruishout te hang. Nou weet ek nie waarom die vertalers die woord kruishout gebruik het nie, want raai wat se Griekse woord word in die teks gebruik. Dieselfde woord vir die stomp hout wat Moses in die water moes gooi. Dis nie al nie. 1 Petrus 2:24. Wat self ons sondes in sy liggaam op die houtkruis gedra het, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir geregtigheid lewe, deur wie se wonde julle genees is. Ek hoef seker nie vir u te sê om te raai nie, nê. Dieselfde Griekse woord word hier gebruik. Moses gooi nie net 'n takkie van sy eie keuse in die water nie. God wys vir hom spesifiek watter een. Dis 'n swaar, groot stuk hout soos 'n stomp. Dieselfde woord wat gebruik word om te beskryf dit waarop Jesus genaal was. Jesus word in die bitter water van sonde gegooi sodat ons soet water van verlossing in 'n droë en wilde woestyn kan drink. Jesus is ons verlossing. Jesus is hier in Eksodus simbolies sigbaar. Ek's terug by Eksodus 15, die volgende vers, vers 26.
Onthou, God het gesê, ek sal hulle beproef in die vorige vers. Nou sê hy, as jy getrou na my stem, na die stem van die Here jou God luister, en doen wat reg is in sy oë, en luister na sy gebooie, en al sy insetting hou, dan sal ek geen een van die siektes op jou lê, wat ek op Egypte gelê het nie, want ek is die Here wat jou gesond maak. Wat het die water met genesing en gesond maak te doen, as het nie ook met genesing en sondmaking van sonde te doen het nie? Nou mag u weer eens vir my sê, nee, nou praat jy nonsens, jy maak nou sommer afleidings hier. Dis dood duidelik, God verwys self hier na die pla wat hy op Egypte gebring het. Is daar dalk 'n parallel tussen die siek water van die Nyl wat bloed geword het en die siek water wat bitter is van Mara? Die Egipte was afhankelijk van die water van die Nyl, daar sonder sterf hulle. Die Israeliete is afhankelijk van die water by Mara, want hulle stap al reeds vir 3 dae sonder water. Sonder hierdie water gaan hulle dood. Beide die water is siek. Die Nyl in Egipte word bloed, hierdie water is bitter en onbreekbaar. Maar God beloof dat hy hulle gaan gesond maak. Gesond maak van onbreekbare water van Mara. Gesondmaking hier verwys doodduidelik nie net na waterverskaffing nie. Gesondmaking van wat? Openbaring 22 vers 2. Ons is nou in 'n visioen van Johannes. Hy sien wat in die hemel aangaan en hy beskryf dit soos volg. In die middel van sy strate, dis nou die nuwe Jerusalemse strate, en weerskante van die rivier was 'n boom van die lewe wat 12 maal vrugte dra en elke maand sy vrugte gee. En die blare van die boom is tot genesing van die nasies. Jy hoef seker nie te raai wat 'n Griekse woord hier gebruik word vir hierdie boom nie, hoef nie. Die Griekse woord vir boom is dendra. Die skrywers moes en sou die woord dendra gebruik het, want dit is die woord wat vir bome gebruik word wanneer daar van bome gepraat word in die Nuwe Testament. Maar nee, hy gebruik nie die woord dendra hier nie, hy gebruik die woord gulon, dieselfde stuk hout wat Mara se water gegooi word, wat by Mara deur God se belofte genesing bring, vind ons Openbaring in die hemel, wat vir die nasies genesing bring. Jesus is daar in die woestyn. Moet asseblief nooit dink, dat wanneer u harde klippe kou, dat u alleen is nie. Hoe is dit, dat Jesus op die kruis sterwe en sê, my God, waarom het u my verlaat? Wanneer God self sê, ek sal jou nooit verlaat nie. Dis wat sonde doen. Dit verwyder ons van God. Jesus het Gods verlate gevoel, alhoewel God daar was. Moet nooit Gods verlate voel, wanneer u jouself in 'n woestyn, 'n dorsland, sonder water bevind nie. Satan bring juis hierdie dinge op u pad, om u te probeer oortuig, dat God nie vir u omgee nie. Dat God nie vir u lief het nie. Dat God nie vir u daar is nie. Hy bring juis hierdie dinge op u pad, om u te probeer oortuig, om u verhouding met die Here te kanselleer. Maar weet dit, dat selfs in die dorsland, sonder water, is Jesus se kruishout daar. Hy is daar vir u. God lei ons ook soms aspris na bitter waters toe. Want dit is dan, dat ons na ons knie toe gedwing word, en op die Here moet staat maak. Dit is dan wanneer ander mense dophou en sien hoe ons
met die Here 'n verhouding het, wat maak nie saak wat nie, sterk sal staan. Dit is 'n getuienis wat ander na God toe kan trek. 'N tweede geval waar Moses besef hy het moeilikheid, vind ons in Numeri 21 vers 6 tot 9. Die Here het toe giftige slange onder die volk ingestuur. U weet natuurlik hoekom, nê? Hulle is weer kwaad. Hulle is kwaad vir Moses, hulle is kwaad vir God. Die slange het die mense gepik en baie Israeliete het gesterf. Toe kom die volk na Moses toe en bely. Nou wil ek graag hê jy moet mooi luister presies na wat hulle sê. Ons het teen die Here en teen U gesondig met wat ons gesê het. Bid tog dat die Here dat hy die slange van ons af wegneem. Moses het toe vir die volk gebid en die Here het vir Moses gesê: maak 'n beeld van 'n giftige slang en sit dit op 'n paal. Elkeen wat gepik is en daarna opkyk, sal lewe. Moses het toe 'n koperslang gemaak en dit op 'n paal gesit. As iemand wat deur 'n slang gepik is, na die koperslang opkyk, het hy bly leef. Ek gaan terug. Luister wat hulle vir Moses sê. Bid tog dat die Here die slange van ons af wegneem. Het die Here die slange van hulle weggeneem? Nee. God neem nie altyd moeilikheid weg nie. Hy verwyder nie altyd swaar kry en pyn nie. Ons kinders gaan nog steeds dinge deurmaak wat ons harte roer. Ons gaan nog steeds ouers in bitter grafte neerlê. Die slange word nie altyd verwyder nie. Maar weet dit, te midde van die slange is Christus op 'n paal. En wie ook al deur so 'n slang gepik word, na Jesus kyk, sal bly lewe. Dit maak nie saak hoe warm Satan u woestyn maak nie. Christus is daar. Jesus bied aan u uitweg en verlossing. Johannes 3 vers 14 en 15. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit. So moet die seun van mens verhoog word, sodat elkeen wat na hom glo, die ewige lewe kan kry. Wie is die slang wat op die paal gesit is? Dis Jesus. Waarom 'n slang? Slang is simbool van Satan en sonde. Jesus word ons sonde, sodat die wat na hom glo, na hom kyk, kan lewe. U mag dalk ook op u lewenspad die plek bereik waar u vir jouself sê, Here, dis moeilik. Moses het gereeld daardie punt in sy ervaring bereik waar hy bid en sê, Here, dis moeilik. Maar elke slag antwoord God simbolies deur te wys dat Jesus is daar. Wanneer ons voor die see vasgevang word, maak Jesus die see oop en hulle gaan op droë grond voort. Die Nuwe Testament en veral die boek van Romeine sê vir ons dat toe hulle deur die Rooi See loop, was dit hulle doop. Weet u wat die doop is? Romeine sê vir ons die doop stel Jesus se dood en opstanding voor. Dis hoekom ons mense onderdompel. 'N mens sterf vir mense vorige lewe met Satan en 'n mens word weer opgewek vir 'n nuwe lewe met Christus. So wanneer die see voor hulle is en hulle kan nie ontsnap nie en die Egiptiese soldate agter hulle is om hulle dood te maak en daar berge aan weerskant is dat hulle vasgepen is en geen uitkoms het nie, is Christus se doop, se dood en opstanding
duidelijk daar. Maar het hou nie daarop nie. Wanneer hulle nie water het nie, word Jesus' kruissout in die bitter water gegooi en die water word soet. Wanneer die slange hulle pik, is Jesus daar om hulle te red. Jesus is altyd daar wanneer ons swaar kry. Dit maak nie saak hoe moeilik dinge raak nie. Jesus is daar. Kort voor lank het Moses en Israëlieten weer moeilikheid. Exodus 16, ek lees van vers 2. En die hele vergadering van die kinders van Israël het teen Moses en teen Aaron in die woestijn gemurmureer. Terloops, ek vind het baie snaaks, dat hy elke slag van Moses en Aaron blameer. Is dit nou Moses' skuld, dat het nie reën nie? Is dit nou Moses' skuld, dat die wolk hulle lei? Is nou Moses wat kies waar hulle gaan nie? Maar toch is hulle kwaad vir Moses. Hulle murmureer. Terloops, daardie woordjie murmureer sal jy telkens kry in die verhaal van Israël. Hulle murmureer gedurig teenoor Moses. Is daardie woord vir u dalk bekend iewers in die Nuwe Testament? Elke slag is die fariseers en skrifgeleerdes 'n probleem met Jesus het en doen hulle wat? Hulle murmureer teen hom. Onthou, Moses is 'n type van Jesus. Vers 3. En die kinders van Israël het in hulle gesê, het ons maar in Egypte deur die hand van die Here gesterwe, toe ons by die vleispotte gesit het en volle brood geëet het. Luister asseblief noukeurig aan die argument wat hulle hier gebruik teenoor Moses. Ag, as ons nie toch by die vleispotte van Egypte was nie, met al die volle brood. As mens na die manne dink, sal mens dink dat Egypte 'n luxe vakansieoord was. Dat hulle net te lekker voedsel bedien was deur die Egiptenare. Hulle vergeet skoon van die slavernij, dit word nie genoem nie. Al wat hulle noem is die lekker vleispotte en die lekker brood. Ek lees voort, ek is in die middel van vers 3. Want die Here het ons in hierdie woestijn uitgelei, om hier die hele vergadering van honger te laat sterwe. Toe sê die Here vir Moses, kyk, ek sal vir julle brood uit die hemel laat, en hierdie woord is belangrik, laat reën. Dan kan die volk uitgaan, en die dagmaat van elke dag insamel, sodat ek hulle kan beproef, en hulle in my wet sal wandel, of nie. Terloops, wat was die beproeving? Wat te doen met die wet? 6 dae, Sabbat. Nou ontleed 'n bietjie die bekleierij van die Israëlite hier. Hulle noem al die positiewe dinge van Egypte, en hulle stoop stil oor die negatiewe dinge. Wanneer ook al ons onsself in 'n woestyn bevind, en ons honger word, en dors word, is dit so makkelijk om terug te kyk na die plek waar ons vandaan kom toe ons nog aan Satan behoort het. Terug te kyk na Egypte en dit te sien wat lekker was. En skoon vergeet dat ons deur slavernij vasgevang was in die hand van die Egiptenare, die diensknegte van Satan. Dit is so makkelijk om wanneer dinge verkeerd loop, net die verkeerde dinge te kan raak sien. En tjoepstil te bly oor die seëninge van die vryheid wat God hulle nou gegee het. Die vryheid van slavernij, dit word nie genoem nie. En toch sien ons die nabyheid van die Here daar. Beide die water en die brood is soet. Die brood reën
van die hemel af. Daardie woord is baie besonder. Is daar een verband tussen die soet water en die soet brood? Is daar een verband tussen die soet water wat lewe gee en die soet brood wat levende brood is? Is die brood dalk Jesus? Hulle is in een woestijn. Dis juist een woestijn en droog, omdat dit nie reën nie. En toch sê God hier, ek gaan manna vir julle laat reën. Wat is bo hulle? Die wolk. Wie is in die wolk? God. God laat manna van die wolk reën. Is daar die manna, Jesus? Die manna reën van die wolk af. God stuur die manna. Psalm 78 vers 23. En hy het in die wolk daarbo bevel gegee en die deure van die hemel oopgemaak. En hy het manna op hulle laat reën om te eet en koring van die hemel aan hulle gegee. Die kos kom klaar eetbaar. Die soetbrood van die Here is verlossing. Ons hoef nie eers lande te gaan ploeg nie. Ons hoef nie eers koringsaad te gaan plant nie. Ons hoef nie te arbei vir die verlossing nie. Die brood van Jesus kom vir wie ook al dit insamel. Christus se verlossing verg nie u eie werke nie, verg nie u eie arbeid nie. Ons kan nie verlossing verdien deur te werk daarvoor nie. God laat reën verlossing op diegene wat in hom glo. Is die brood Jesus. Jesus het vir 40 dae in die woestijn gevas, net soos wat die Egiptenare vir 40 jaar in die woestijn was. Jesus was in die woestijn honger en dors, soos wat die Israeliete honger en dors was. Jesus is daar die brood. Ek vat u net vir 'n wyle na die vermeerdering van die brood in die Nuwe Testament. Jesus preek, hy preek lank, hy preek heel dag, naderhand is die mense honger. Hulle is op 'n verlate plek en daar is nie kos nie. U ken die verhaal, Jesus vermeerder die brode. Dis in die konteks van die vermeerdering van die brode, dat die einste mense wat gister daar die vermeerderde brode geëet het, dieselfde mense wat die wonderwerk nie net gesien het nie, maar geproe het, geëet het, daar dieselfde mense kom die volgende dag na Christus toe en hulle sê vir hom in Johannes 6 vers 30, watter teken doen u dan, sodat ons kan sien en u glo? Wat werk u? Was gister se wonderwerk nie genoeg nie? Het julle nie gister die brood geëet nie? U sien, die brood was vermeerder uit bestaande brood. Dis kan daar nog twyfel bestaan. So nou kom hulle na Jesus toe met iets baie spesifiek in gedagte. Luister na die volgende vers, vers 31. Ons vaders het die manna in die woestijn, dit wat ons nou net gelees het, geëet, soos geskrywe is, hy het brood uit die hemel aan hulle gegee om te eet. En Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, dit is nie Moses wat die brood uit die hemel aan julle gegee het nie, maar my vader gee julle die ware brood uit die hemel. Daardie woordjie ware brood sê vir ons dat daar 'n ander tipe brood is wat kom. Vers 33, want die brood van God is hy wat uit die hemel neerdaal en aan die wêreld lewe gee. Wie is die brood? Toe sê hulle vir hom, Here, gee ons altyd hierdie brood. En Jesus sê vir hulle,
Ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie. En wie in my glo sal nooit dors kry nie. Maar ek het vir julle gesê dat julle my gesien het en toch glo julle nie. Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom. En ek sal hom wat na my toe kom nooit verwerp nie. Want ek het uit die hemel neergedaal, net soos wat die manna uit die hemel uit die wolk het neergedaal het. Nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Nou is die Jode kwaad, net soos wat die Israeliete kwaad was vir Moses. Vers 41, toe murmureer die Jode oor hom, omdat hy gesê het, ek is die brood wat hy die hemel neergedaal het, ek is die brood van die lewe, sê Jesus terug, soos die lewende Vader my gestuur het, en ek deur my Vader lewe, sal hy wat my eet, ook deur my lewe. Dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het, soos julle vaders die manna geëet het en gesterwe het nie. Wie hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe. Jesus is die brood. Kyk, hy is vir 'n doel geskape en daardie doel is nie altyd maklik nie. God beloof nêrens dat wanneer u hom aanvaar as u skepper, dat u 'n witbroodslewe hier op aarde gaan lei nie. Om die waarheid te sê, dit maak net Satan kwaad. Hy gaan dinge op die pad bring om u te beproef. Om die Here te volg is nie altyd maklik nie, soos wat Moses hier in die woestyn ervaar. 'N mens se eie mense kan mens verwerp, kan murmureer teen jou. 'N mens se eie mense kan jou aanval en jou blameer. Maar ek wil vir u sê, as die woestyn nie vir Moses en Israeliete moeilik was nie, sou hulle nooit die see sien oopgaan het nie, en daardie doop ervaar het nie. Sou hulle nooit Jesus in die hout kon sien, wat die bitterwater soet maak nie. Sou hulle nooit gesien het, hoe Jesus die slang word en ons genees nie. Sou hy nooit dagliks van Jesus se manna kon eet en lewe kon kry nie. Dit is moeilik, maar o, hoe soet is daardie water, hoe soet is daardie brood, wanneer ons na Jesus gaan. Dit maak nie saak hoe warm die woestyn nie, Jesus is daar. Dit is moeilik, maar Jesus bied verlossing. Kom ons bid. Heer, soms bevind ons onsself ook in die woestyn, 'n dorsland sonder water. Soms voel dit ook vir ons dat ons nie nou water kry nie. Ons op die punt van sterwe staan. Ons hart te skeer van die ellende wat op hierdie aarde plaasvind. En tog is U daar vir ons. U is nie 'n mirage wat verdwyn die oomblik as ons naderkom nie. U verander bitter water na soet, verlossende, lewegewende water. U verander hongersnood in soet, lekker manna. U verander giftige slangbyte aan lewegewende redding. Dankie Heer, dat in midde van alles wat gebeur, U altyd vir ons daar is. Help ons om nooit na Satanse slange en droogtes te luister en van nie af te dwaal nie, maar altyd vir U te soek wanneer dinge moeilik raak. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.